Vergeet my wasmasjien. So en nou gaan my kat raak hysteries van my kat kan nie verstaan hoekom praat ek met die wasmasjien met daai okay goed. Goeiemôre almal en welkom by Wees Ek Live. My naam is Lise Swart. Ek is die aanbieder van Wees Ek. Wat is Wees Ek? Dit is 'n geselsprogram glo dit of nie. Wat gehandel oor sielkundige toestande en menslike gedrag. Ek gesels met mediese professionele mense soos kliniese sielkundige van Oak Memory and Psychology in Stellenbosch hier langs my Anton Bemer. Goeiemôre Anton. Hallo Lise. Skies mense, my wasmasjien is nog in die agtergrond aan. Ek is baie jammer daaroor. Dis nou maar die lewe van by die huis leef. Anton, ons het verlede week, ek het die link opgesit vir enigiemand wat dit dalk nie gekyk het nie. Ons het verlede week begin gesels oor demensie en die verskillende forme van demensie en ons het besef dit is so baie wat mense oor praat. Ons gaan vandag verder gaan met die gesprek. Maar ek dink Anton, miskien net 'n vinnige opsomming van die soorte demensie miskien wat ons verlede week bespreek het. Dit is baie vinnig bysien. Ek is jammer ek kan nie noodwendig altyd almal se vrae beantwoord wat hier op die program opkom of wat mense op die website sit nie. Maar ek weet gaan daar deur en ek wil dankie sê vir almal wat nie alleen vra nie, maar dink baie persoonlike ervarings deel met ons want dit is iets wat regtig 'n baie groot groep uitdaging stel in almal van ons. Enige vorm van demensie en soos ons laas gesê het, demensie of soos ons nou ook sê 'n neurodegeneratiewe verstoring is die sambreelterm en onder dit kry ons 'n klomp verskillende soorte daarvan soos byvoorbeeld Alzheimer se siekte, vaskulêre demensie, frontal temporale demensie, Lewy body demensie, Parkinson's demensie, die wat met HIV en AIDS gepaard gaan, die wat as gevolg van prion disease daar is en ook dan sommige kere wat as gevolg van hoofbeserings plaas vind en gebeur. En dit is natuurlik wat in die brein verander en vinniger verander as wat mense sou verwag gegeewe 'n persoon se ouderdom wat ons dan beskryf as demensie. En hoe weet ons dit daar? Nie om breinskandering te doen nie, dit kan ons soms inligting gee, maar dit gaan baie meer oor veranderinge in 'n persoon se gedrag. Want dit wat natuurlik ons hierso doen, al hoe ons daarna kan kyk, is dit wat ons hier doen. Wat hoe jy optree, hoe jy praat, hoe jy sekere dinge goed kan doen, of hoe daar sekere dinge dalk moeiliker kan wees. Excuse me. Ek probeer ook die ritme van jou wasmasjien nou, Lise. So die demensie, en ek dink dit is wat vir baie mense moeilik maak, is ons het laas keer baie gefokus op geheue. En natuurlik in baie aspekte van demensie, veral Alzheimer's, is geheue en konsentrasie van die eerste tekens wat ons kan sien. Maar ek dink wat ook in die persone wat saam met ons hier gesels en kyk, duidelik na vore kom, is dit is 'n baie moeilike deel daarvan, maar daar is natuurlik baie ander veranderinge in 'n persoon se optrede wat vir hulle baie moeilik is om te hanteer. En dit gaan nie net byvoorbeeld met hallusinasies om dinge te sien wat nie daar is nie, maar ook aggressie, die dinge wat soms ontoepaslik is om te doen of baie herhalend is om te doen, ja, of regtig verward is en die mekaar is in opsigte van hulle omgewing en die mense rondom hulle. En dis juist waar ons verskriklik baie vrae kry, want kom ons vat sê net maar 20 jaar gelede sou die belief system gewees het, jy moet die hele tyd die persoon herinner aan die realiteit, wat se datum dit eintlik is, waar hulle eintlik moet wees, hoe dit eintlik nou is en hulle is verkeerd en jy moet hulle regwys en ons kalenders en mense het goed opgeplak teen die mure en so, maar ek weet dat deur die jare het daardie aanslag het hulle ernstig aangespreek en dit is nie meer so nie. So ons kry verskriklik baie vrae oor, okay, maar hoe moet ek dan nou iemand hanteer met 'n vorm van demensie? En ek dink dit is daardie benadering was met baie goeie intensies geweest. Maar dit het amper die idee gegee dat die persoon in 'n skool is, weet jy, word die hele tyd reggewys met reality therapy. Weet jy, hierdie is die realiteit. Hierdie is Woensdag vandag. Jou ma is nie meer saam met ons, sy is al 30 jaar gelede oorlede of wat ook al die geval mag wees. Maar dit is 'n baie harde manier om 'n persoon te probeer korrigeer en eintlik ook die hele tyd hulle foute uit te wys. Nou, ek dink wat belangrik is, 'n persoon met demensie het nog steeds 'n selfbeeld, het nog self, weet, selfvertroue. En daardie benadering het natuurlik hulle selfvertroue en selfbeeld geweldig ondermyn. En ek dink die belangrike
verstaan wat ons nou het, is dat het is een baie beter benadering om jouself regtig in daardie persoon se skoene te probeer sit. Nou, dit is onmoontlik om dit werklik te kan doen, want ons weet nie altyd hoe een persoon met dementie redeneer en dinge verstaan, of waar hulle dinge mag misverstaan nie. En het is ook soms bitter moeilik om te besef, maar hoekom is het dat ek iets wat ek 10 minute terug vir jou gesê het, jy nou nie meer kan onthou nie. So dit is moeilik, maar ek dink dit is juist daardie onsekerheid wat die persoon met dementie beleef, om jouself net voor te stel hoe dit mag wees om deur so ervaring te gaan. En wat gaan vir jou dan die beste werk as dit jy sou wees? En eintlik is dit om dan te sê 'n gevoel van veiligheid, dat jy hierdie persoon sekuriteit gee, dat jy dinge doen saam met hierdie persoon wat hulle geniet of waarmee hulle kan goed wees. Want die belangrikheid daarvan is dit bou die persoon op en ek dink weer eens ons moet die persoon sien en ons moet die dimensie sien. En alhoewel die twee natuurlik geïntegreer is, want dit is 'n siekte wat 'n neurologiese impak het, is dit belangrik, ek wil amper sê 'n sekere kopskuif te maak dat ons die probleem van die dimensie probeer aanspreek, maar nog steeds die waarde van die persoon respekteer, die menslikheid van die persoon respekteer. En daarom is dit, ek dink, so belangrik om nog steeds 'n baie menslike benadering te volg, en selfs wanneer die persoon glo, dit is December en ons amper by Kersfees, dan is ons nou maar aan December en amper in Kersfees. Amper by Kersfees. Ja, dit is baie belangriker as om te sê, nee, dit is nou eers April en ons is nog eers in die winter nie. Of ook in termen van... Ek voel vir my, excuse, ook vir die versorger se energievlak. Ek bedoel, dit is al klaar so verskriklik moeilik om te sorg vir iemand met dementie. Ja, ja. Om nog teen die siekte op daardie manier te veg, gaan nog meer energie per. En ek dink nie jy bedoel nou keer te sê dat mense nou ingegeet alles nie. Bro, ek weet daar's baie gevalle waar mense wil in 'n kar klim, hulle wil die sleutel hê, hulle wil ry, hulle wil gaan. Mense kan ook nou nie vir alles ja sê nie, maar dis ek dink wat jy probeer sê is die menslikheid van hoe jy dit gaan nee sê. Kyk, versorgers of carers ervaar baie keer uitbranding. Ja. Want dit vat geweldig baie uit jou uit. En is interessant, die een ding wat meeste mense sê, hulle regtig die mees uitdagendste vind, is herhalende vraag. Dat die persoon gereeld vraag, maar waar is dit nou, of wie het nou gebel, of weet daai type dinge. So ek dink nie, mense kan net vir alles saamstem en so voort. Maar ek dink die belangrike deel is om te sê, byvoorbeeld as die persoon sê, maar wanneer kom my ma nou kuier? As hy sê, nee, sy het gebel, hulle is net 'n bietjie laat, hulle is op pad. Weet eintlik om net vir die persoon 'n bietjie tyd te gee en dan iets anders met die persoon te gaan doen, om te gaan stap, of te sê, kom ons gaan eers bietjie in die tuin werk tot dit nou gebeur. En eintlik die persoon betrek by ander aktiwiteite om hulle aandag weg te vat op daardie idee waarmee hulle so kan vashak. Ek dink dit is baie belangrik. Ek dink die ander deel wat ook belangrik is dat natuurlik gaan dit oor die veiligheid van die persoon, soos jy nou gesê het oor die motorsleutels. So ons kan nie net alles toelaat en instem en so voort nie, maar ek dink eerstens om dit so diplomaties as moontlik te doen terwyl dit veilig is. En dit mag dan reaksies uitlok van irritasie of kwaad wees van die persoon met dementie. Maar ek dink dit is om weer eens te kyk in terme van wat kan ons kan gebruik om hierdie persoon se aandag af te lei. En dis ook belangrik om te sê betrek vriende, kom ons sê van jou man. Weet ander persone ook wat bewus is van die situasie. Jy hoef nie alles op jou eie te doen nie. En dit is baie keer juis daardie buitepersone wat 'n ander benadering nie alleen kan volg nie, maar ook vir jou 'n breek of 'n ruskans kan gee, wat jy net 'n bietjie kan eenkant gaan staan of saam met 'n klomp ander mense gaan koffie drink of weet botaniese tuin toe gaan of wat dit ook al is wat jy nodig het om ook na jouself te kyk. Dit is 'n moeilike een vir my daai, want ek besef veral met ek en jy weet so baie mense sal skryf hier oor en sê maar daar is net niemand. Daar is niemand nie. Daar is niemand anders wat vir hulle kan help nie. En dit is vir hulle 'n geweldige probleem. Ja, en al antwoord wat ek gewoonlik dan het, is dan moet mens kyk na instansies, en mens moet begin Google, en jy moet navorsing begin doen, en jy moet jou best, want soos jy ook altyd sê, die groot probleem is ook baie families beklei onder mekaar, oor hoe die behandeling gaan wees, ek wil hierdie ekstra druk wat baie moeilik is. En jy weet, een persoon in die familie moet sê, nee, dit is 'n familielid wat nou na ouma moet kyk. Die ander persoon sê, nee, ons moet daar in 'n tuis sit. Iemand anders sê, nee, ons moet carers in sit. En is bitter moeilik om werklik een duidelike antwoord te gee, want daar is baie
verskillende faktore wat ons in gedagte moet hou, soos bijvoorbeeld hoe ernstig is hierdie persoon se dementie, is hulle onveilig, gaan hulle aanvaar dat daar 'n keer erin kom, en ek wil dit, ons praat nou ook eers nou van iemand wat daar in die latere fases van dementie mag wees. Die ander deel wat, en ek weet daar was 'n vraag ook daaroor gewees, as iemand weier om vir die evaluasie te gaan, as hulle weier om 'n dokter of 'n sielkundige te sien wat toetse kan doen en uit te vind of daar wel 'n probleem is, wat dan? En dit is 'n bitter moeilike probleem om oor bowe te kom, want hierdie persoon weier volstrek en dit gaan bitter moeilik wees eersens om daardie persoon by 'n professionele persoon te kry, maar tweedens selfs as daardie persoon daar is, mag hulle dalk nie hulle samewerking wil gee nie, en derdens hulle mag dalk vir baie lank kwaad wees vir jou. So ek dink ons moet dit regtig respekteer dat dit nie 'n maklike proses is as iemand eersens nie die insig het dat daar 'n probleem is nie, maar tweedens ook baie onwillig is om iemand te gaan sien. Ek sien nou hierso Lindy se woorde, instansies is net so onbekostigbaar en ek dis seker vir my die heel ergste van hierdie hele story is, hierdie is sekerlik die moeilikste situasie om te hanteer, jy moet iemand versorg, dit kan jare neem, en die financiële implikasies is enorm. Kyk, en ek dink dit is so 'n bietjie van 'n kant, en ek dink dit is so waar wat sy sê, maar ek dink ook, weet, as jy nou met jou makelaar of so gesels, jy beplan nie vir die dag wat jy moontlik dementie gaan kry nie. Mens beplan vir ander gevreesde siektes en jy plan dalk in terme van sterfte ensovoorts, jy stel 'n testament op en so. Maar die probleem van dementie is dat dit is iets wat ons nie 100% kan voorspel dat iemand dit gaan kry of nie gaan kry nie. Dit is iets wat soms in jou lewe inkom en dit mag dalk 'n baie drastiese verandering bring en dit mag dalk 'n kort tydjie wees wat jy daarmee mag saamleef af hangende van die tipe dementie maar wat dit mag wees en natuurlik ook jou gesondheid en so 'n persoon mag dan afsterf. Maar daar is ook die mense wat regtig vir baie jare met 'n vorm van dementie leef en sommige mense met Alzheimer wat in goeie gesondheid is, weet dit kan maklik 'n dekade en meer aangaan. So dit is nie net een terme van 'n kits oplossing of ons kry nou iemand in en sovoorts nie. En instansies is duur, dit is verseker so. Ek dink ons is terselfdertyd baie dankbaar dat daar baie meer instansies is wat versorgers oplei en daar buite kan stel. En ek besef ook daar is, en ek nie besef, ek weet daar is baie meer aftreeoorde wat gebou word, juis om vir mense met dementie 'n woonplek te gee met die versorgers en ander aktiwiteite wat benodig word binne so 'n opset. Dit is nie altyd goedkoop nie, dit is verseker so, maar daar is baie meer opsies beskikbaar. Maar ek dink dit is juist daarom dat dit so belangrik is om ook ander vriende, ander mense in jou gemeenskap, wat jou man of vrou of oupa of ouma of broer of suster, wie dit ook al mag wees, ook te betrek, om ook 'n rol te speel, al is dit 'n klein rol, om regtig insette te lewer om hierdie persoon te stimuleer, geselsies, alles het geselsies oor die verre verlede of wat dit ook al mag wees, maar wat goeie bydraes kan lewer tot hulle kwaliteit van lewe. Ek dink altyd wanneer dit kom by dementie is wat ons probeer sê is ja, is alles wat kinders toestande is, dis nie net die individu wat die diagnose het nie. Die klem moet vir 'n feit wees op die versorger en die familie om hulle. Want ek dink die hele wêreld hou aan om die boodskap oor te gee dat dis die mense wat die meeste gaan sukkel, dis die mense wat die meeste gaan sukkel en dis die mense wat die minste voorberei. Wanneer jy nou so 'n gesin sê net maar in jou praktyk sien, nou is daar 'n diagnose gemaak, die persoon is nou nog glad nie op 'n vlak waar hulle nou glad nie meer by is nie, hulle is nog heeltemal daar. Hoe werk daar aksieplan? Jy het al verlede week het jy gepraat oor hierdie plan wat 'n mens kan saam uitwerk van hoe gaan dit wees om weet. So kan ek net gou sê, Lise, en ek dink, want daar was ook 'n vraag oor diabetes en dementie gewees, onder andere, en ek dink in terme van evaluasie, natuurlik is daar 'n klomp toetse wat ek doen met mense, om te kyk hoe werk hulle gehou, hulle taal gebruik, hulle begrip van taal, praktiese vaardighede, beplanning, uitvoering van beplanning, en sovoort. En het is regtig, en ek werk baie hard daaraan om het op 'n baie vriendelike manier te doen, dat mense nie bedreig voel daardeur nie, alhoewel hulle baie gespanne kan word. Maar die ander deel van die evaluasie gaan natuurlik ook om te kyk na die persoon se gesondheid. En ons kyk na vaskulêre risikofaktore, soos hoë bloeddruk, soos cholesterol, soos diabetes,
vooral onbeheerde diabetes, een familiegeschiedenis van dementia, een geschiedenis van hoofdpasserings of ernstige hartziektes. Want is alles factoren wat mens een gedachte moet hou, vooral wanneer mens sal denk in termen van vasculaire dementie. Dit betekent niet dat als je van die problemen hebt, dat het nou die paadjie gaan loop nie, maar dit is risikofaktore. En ik denk een groot risikofaktor wat ik altijd beklemtoon is hoe bloeddruk. So dit is belangrijk om te kijken hoe goed jij naar jouw bloeddruk kan kijken. Baie belangrijk. So as ons dan terugvoer gee en dan een persoon is daar met een eggenoot of familielede enzovoorts, dan is het eerstens om te verduidelik wat is hier aan die gang. Want ik denk een groot probleem is onzekerheid. Ja. Is hier een probleem? Als er een probleem is, wat noem ons die probleem? Oké, so ons gee die probleem een naam. So die probleem, kom ons sê, bijvoorbeeld, is Alzheimer's. Oké, tweede vraag, in termen van, hoe erg is dit? Nou, weer eens, ons neem in ag waar een persoon vandaan kom, hulle beroepsachtergrond, hulle akademische achtergrond, en hulle ouderdom. En dan kan ons sê, as ons al daar die faktore in ag neem, is hier een baie lichte vorm van dementia? Ons kan selfs sê, dit is een mild cognitive impairment. So dit is met ander woorde, dat ons sê, daar is iets, maar het is nog nie so ernstig dat ons sê, dit is dementia nie. En dan kon ons sê, weet jy wat, ek dink die lewe moet aangaan soos het nou is, ek dink het is belangrijk dat jy die goeie dinge doen, kry hulle finansies in orde, seker maak die testament is oké, en dit is oké, maar jy hoef niks te verander nie. As het ernstiger is, dan kan ons vir die persoon sê, oké, so nou moet ons dink in termen van, moet die persoon bijvoorbeeld nog bestuur? Is hulle nog in staat om hulle belasting te doen? Is het nodig dat iemand anders moet help wat finansies betref? Moet hulle nog in die groot huis met die baie trappe woon, of gaan het ook nodig wees dat hulle moet afskaal na iets kleiner toe? So daar is baie groot en moeilike vraag wat gestel moet word, maar ek dink dit is nou nie net korttermijn beplanning nie, dit is die langtermijn beplanning wat daarmee saamgaan. Ek dink dit is ook dan belangrijk wat het hierdie persoon nodig, in termen van hulle emotionele welsyn, ook het hulle medikasie nodig, moet ons hulle na een specialist psychiater wat focus op dementie of een neuroloog verwijs wat kyk na medikasie, maar ook na die ander medikasies waarop hulle is, dat dit nie noodwendig clashes veroorsaak nie. Dit is nodig om te denken in termen van die familie. Wat het hulle nodig? Is daar vraag onzekerhede waarmee hulle sit? En nou praat ons nou, ek wil amper sê met die eerste diagnose. So, daar is baie keer dinge wat hulle daar apart ook wil vraag, En dan kan ons so konsultasie reël om daai vrae te beantwoord. Ek dink wat moeiliker is ek wil gou gedaan, excuse Anton, ek wil gou gedaan ek vra. Dit is nie abnormaal vir 'n familielid of 'n geliefde om apart te gaan vir terapie wanneer daar so 'n diagnose gemaak word nie. En dit voel vir my dit gaan verskriklik help vir nie net om 'n aksieplan uit te werk nie, maar vir die voorbereiding vir hulle eie gemoed hoe om te kyk dis om vaardighede te kry van wat kan hulle verwag gaan gebeur. Nee, dit is, en dit is iets wat ek baie doen ook, in termen van dat ek mense sien apart vir therapie ook. En dinge wat met ander woorde op een stadium okay is en sovoorts, en soos, okay, lyk my dit gaan alright, en dalk oor 'n jaar kom die persoon terug en sê, hier is nou 'n nuwe ding wat kop uitgesteek het en ek sukkel regtig hiermee, wat het ook al mag wees. En dan fokus ons baie daarop. So, ek dink dit is deel van die persoon, die familie se emosionele welsyn wat hulle nodig het. Ek denk wat ook soms, wat regtig 'n moeilike ding is dat ek nou al Zoom-meetings bijvoorbeeld gehad het met familielede wat allemaal oor see is, en dan is die persoon met dementie in Suid-Afrika. En dit is natuurlijk een groot uitdaging, want niemand weet regtig in termen van wat sy dienste is beskikbaar, of wat sy hulp hulle nou nodig het en sovoort. En allemaal wil baie graag help, maar weet, allemaal is versprei oor die hele wêreld. En ek denk ook net om daar terugvoer te gee, en te kyk wat hulle nodig het aan daardie kant is belangrik. Ek dink die terapieproses baie keer vra mense, maar kan die persoon met dementie ook kom vir die terapie? Nou, dis 'n moeiliker vraag, want ek dink daar is 'n plek daarvoor, maar dit hang natuurlik ook af in termen van wat die persoon se vermoëns is en wat hulle behoeftes is. Ek dink dit is soms makliker om hulle te sien saam met nog 'n persoon, om saam te dink in termen van wat gebeur en wat beide persone nodig het en dit so te beantwoord. En somtyds sien ek persone wat 'n ligte vorm van dementie het op hulle eie. Maar dit hang baie af in termen van wat is die behoefte wat daardie persoon self het. Ja, ek dink heel aanvanklik nou, as die diagnose die eerste keer gemaak is, dink ek dat by angst en die spanning wat allemaal gaan ervaar, jy weet, as mense financieel in staat is tot hulp,
dan moet hulle dit kry, dan is dit fantasties. Ja. Maar dit is nie altyd financieel 'n opsie, veral vir wat voor lê nie. Anton, ek probeer nou hier gelyktydig na die vraag kyk wat mense verlede week vir ons gevra het. Ja. Het daar iets vir jou ook nog uitgestaan wat jy graag, jy het vanoggend gesê, jy wou, daar's iets wat jy wou... Ja, kyk, ek dink baie keer vra mense, wat kan dit voorkom? Weet, moet ek blokkestuisels invul? Moet ek sudoku doen? Ensovoorts. En ek dink, en ek boeke lees of wat ook al. Ek dink al die dinge is geweldig belangrik. Ek dink dit is belangrik om jou verstand te stimuleer. Die brein en die verstand te stimuleer. Maar ek dink, terselfdertyd is het ook nie noodwendige waarborg dat alles nou gaan goed gaan nie. Want onthou nou net, as jy sudoku doen, as jy blokkestuisels invul, dan werk ons baie met die linkerkant van die brein, die meer logiese taalgedeeltes van die brein. Dit is nie noodwendig iets wat die hele brein stimuleer nie. En ek dink dit is eintlik belangrik om 'n verskeidenheid van aktiwiteite te hê, om blokkiesraaisels te doen, om tuin in die tuin te werk, om nuwe stokperkies te kry, om dalk by 'n klap, hierdie kerk of iewers anders te aan te sluit waar mense gaan op uitstappies en dinge te gaan doen en geniet. Geweldig belangrik om jou lyf gesond te hou. Weet daai risikofaktore wat ek vroeër gesê het. Kry 'n vorm van oefening in, kry genoeg sonlig in, kry sosiale stimulasie. Dit is alles belangrike faktore. So ek dink dit is voorkomend gewys. Ek dink die ander deel wat mense ook gevra het is regtig moeilike gedrag. Mense wat aggressief raak, mense wat na 'n foto kyk en hulle sien hulle vrou daar, maar jy wat nou die ouer vrou is, herken hulle nie meer nie. En ek dink dit is belangrik om te dink in die latere fases van demensie, is daar baie groter veranderinge wat plaasvind. Want hierdie persoon raak uitvoeling uit, nie alleen met wat nou in die wêreld ingaan nie, maar wat in hulle eie klein wêreld aangaan. En dit is daardie filters wat dan oor tyd, kom ons sê maar, verweer, wat maak dat hulle meer aggressief of ontoepaslik optree as wat hulle ooit van tevore opgetree het. En dit is bitter moeilik vir die familie om dit te hanteer. Maar ek dink dit is waar dit so belangrik is dat dit 'n span poging moet wees, nie net in terme van ander vriende en familie nie, maar dat daar 'n dokter, 'n psigiater of neuroloog, 'n moontlike sielkundige, miskien 'n arbeidsterapeut, 'n maatskaplike werker, mense wat ondersteuningsdienste bied om te dink wie het 'n rol om waar te speel, want dit is bitter moeilik om daardie probleemgedrag, en ek sê die probleemgedrag, want dit is vir ons 'n probleem wat nie demensie het nie. Ons weet nie wat om daarmee te doen nie. Die persoon tree op want hulle het 'n oomblik van verwardheid. Hulle is nie seker in terme van wie is hierdie ou mens wat in die spieël terugkyk na hulle nie en hulle raak kwaad daarvoor. Hulle skree. Hulle reageer. Hulle reageer absoluut daarop want hulle waarneming van die werklikheid is anders as ons waarneming. En dan dink ek is dit belangrik om te dink wat het hierdie persoon nodig van verskillende mense in hulle omgewing. Annette vra hierso, demensie, tel mense dit met 'n bloedtoets op of ander tipe toetse? So met ander woorde, hoe sal mense dit kan diagnoseer? Ons het verlede week nogal... Ja. Nee, en ek dink is 'n belangrike vraag. Ek dink bloedtoetse en breinskanderings help ons om 'n klomp goed uit te sluit. So bloedtoetse help ons om uit te sluit dat daar byvoorbeeld 'n thyroid probleem is wat ook probleme met depressie kan veroorsaak. Dit help ons om uit te sluit dat daar dalk 'n blaasontsteking of een of ander infeksie kan wees wat 'n groot probleem kan wees. Breinskanderings help ons om seker te maak daar's nie dalk 'n aanduiding van 'n beroerte nie of 'n breintumor of enigiets so wat natuurlik ook 'n groot impak kan hê. So dit sluit eintlik 'n klomp dinge uit en 'n diagnose word gemaak eintlik om dinge uit te sluit, so dit is nie dit nie, dis nie dit nie, dis nie dit nie, wat is oor. Die werk wat ek doen met kognitiewe toetse is om juist te kyk na breinfunksies en vermoëns, juist om te kyk, ons praat van gedrag, maar gedrag vir my is ook om vir 'n persoon te vra om sekere dinge te doen of te teken of vrae te beantwoord. En ek dink dit is baie belangriker in terme van die gedrag wat ons waarneem by die huis en daarom het ons inligting nodig van familie of vriende en natuurlik dan ook die waarnemings wat ons maak in 'n assessering deur sekere vrae te vra en deur sekere toetse te doen. Die proses hoor wat jy nou verduidelik. Dit voel vir my, my sou gedink het dat dit die wetenskap nou al verder gevorder gewees het om dit makliker te kan identifiseer. Maar ek dink ek wil net van die tyd besig moet intaal. Ek wil net weer die klem daarop lê om te verstaan
wat een soort dimensie dit is. Dis eintlik die heel belangrikste. Ja, en ek dink wat ons laas keer ook gesê het, is dat iemand met vaskulêre dimensie en iemand met Alzheimer's, daar is sekere ooreenstemming, soms kan het oorvleel, maar die progressie daarvan is baie verskillend. Iemand met vaskulêre dimensie kan baie meer insig hê wat gebeur, omdat het sekere breinareas is wat aangetast is. Met iemand met Alzheimer's, een van die kriteria is dat daar minder bewustheid is van hierdie probleem. En soos ons laas keer gepraat het oor Lewy body dementia, wat daar baie hallucinaties kan wees, die persoon kan amper in sekere opsigte bietjie psigoties voorkom. In ander opsigte is hulle fine, maar hulle sukkel baie om dinge te doen ook en dinge te bou en goed wat hulle van tevore gemaklik kon doen, dit kan hulle nou nie meer doen nie. Ja. En die regte medikasie is so belangrik, want as jy medikasie dan byvoorbeeld vir psigose gebruik, kan dit geweldige neeweffekte hê. So ek dink daai toetse help ons geweldig baie. En skandering help ons om te sê daar sekere dele van die brein wat dalk meer atrofie of veranderinge wys as ander dele. Maar dit gee nie vir ons 'n diagnose van demensie nie. Want soms sien jy ook 'n skandering en dit lyk regtig of hierdie persoon nie meer enigiets kan doen nie. En dan toets hulle goed en hulle funksioneer goed. Alhoewel die skandering vir ons sê hier is dalk 'n groter probleem. Dis interessant. Dit maak my gespanne, hoe betroubaar skandering is, maar dit is interessant. Nee, maar dit weer eens, dit sny, dit skakel sekere ander dinge uit. So ek dink dit is belangrik om dit te doen. En ek dink die inligting wat 'n persoon vir jou gee, is so belangrik. Weet, as iemand vir my sê, soos ek en jy laas keer gespot het met mekaar, ek kan die name onthou nie. En dan sê die man, weet jy wat, toe ons getrou het, kon jy nie my skoonmaas en my ma se naam onthou nie, of wat ek al die geval mag wees. Yes. Of jy het nou al 20 jaar by 'n plek gewerk en jy weet nou nog nie wat die sekretaresse se naam is nie. So, dis nie 'n nuwe probleem nie. En ek dink dit is soms ook waaroor mense gespanne raak. Iemand het ook 'n vraag gevra van hulle stap en dan moet hulle links dan nou reguit stap en hulle doen dit al so lank. Is dit 'n probleem? En ek dink ons moet elkeen ook net besef ons is almal anderste. Party mense is net hoe sou mens nou mooi sê, rigting, hulle is nie goed met rigting nie. En daarom gaan hulle baie keer so fout maak, hulle visuele konsentrasie is nie so goed nie, en dan maak jy daai fout, maar jy het baie ander vaardighede waarin jy uitstekend mag wees. En net omdat daar ietsie is wat vir jou pla, is net dit nie noodwendige teken van demensie nie. Nee, glad nie, maar ek hierso so nice sê, my pa het die laaste maande nie meer gepraat nie. Ek dink dis nice dat sy hier so sit, en ek dink daar is so baie verskillende maniere hoe seker goed uit gaan speel, veral dit gaan sommer afhang van die individu ook. So die omstandighede. Maar ek dink ook in die laaste fases van demensie kan mense dit nie meer onderskei nie. En dis belangrik om dit ook te sê. Want dit is die brein se funksionering is dan so ingekort dat vaardighede soos spraak, vaardighede dan gaan dit nie net oor geheue nie. Dan is dit dat hierdie persoon se woorde regtig wegraak. En dan ook dat mense sien dat hulle nie meer regtig verstaan wat jy vir hulle sê nie. En ek dink ook, weet, jy probeer seker dinge doen om te help en so voorts, maar hulle mag baie bedreigd voel deur jou optrede en hulle mag baie aggressief reageer op wat jy met soveel liefde en goeie bedoelinge doen. En dis nie dat jy iets verkeerd doen nie. Dit is meer daardie persoon se onvermoë om te interpreteer wat nou aan die gang is, of weer eens in terme van dat die dele van die brein wat nie net help om woorde te onthou nie, maar om die woorde te sê, so ingekort is dat hulle dan nie meer praat. En dit is baie hartseer. Net soos wat dit dan ook gebeur dat die persoon nie meer familielede mag herken. En dan dink dit is vreemdelinge en wonder wat doen hierdie mense in hulle huis en dalk ook aggressief reageer. Baie belangrik, dit gebeur nie met almal nie, maar dit gebeur wel somtyds. En ek dink dit is bitter moeilik vir families om dit te sien gebeur. Dit help tog op 'n manier as jy weet hierdie demensieproses gaan al vir 5, 6, 7, 8 jaar aan en jy het geleidelik sien sekere dinge sien verander. Dis nie net iets wat ewe skielik daar is nie. So jy is bewus van sekere dinge wat oor tyd verander, maar dit is nog steeds uitdagings en veranderinge wat nie net uitdagend is nie, maar dit is regtig traumaties om daardeur te gaan. Soos jy praat, probeer ek myself indink hoe dit vir 'n versorger moet wees, en as ek nou dink aan Sunay wat sê dat maande, die laaste maande
het haar pa nie gepraat nie. Ek bedoel, ons praat nie hier van 'n dag of twee of 'n week of ons praat nou, sy sê maande. Ja, ja. En om met daai druk saam te leef. Kyk, en ek dink dit is belangrik. Nee, maar ek dink Lise, dit is baie baie hartseer, maar ek dink soos laas keer gesê met vaskulêre demensie, bly iemand baie stabiel en daar's daar 'n dip. Hulle bly stabiel en daar's 'n dip. En dit is baie keer dat iemand dan so dip deurgaan. En dan verloor hulle sekere funksies en hulle kan beduidende funksies beduidend verloor. Net soos 'n beroerte wat jy nou ewe skielik jou linkerkant of jou regterkant van jou liggaam bitter bitter min beheer oor het en bitter min aktiwiteite kan doen. Dis 'n baie drastiese verandering wat plaasvind. So ek dink dit is moeilik. Ek dink dit is dan net so moeilik, ag nie moeilik nie. Ek dink dit is dan net so belangrik om ander maniere van kommunikasie met daardie persoon te vind. En soms is dit nie verbaal. En ek weet baie versorgingssentrums sal mense inkry om mense se hande en se voete te masseer of weet om dinge te doen wat vir hulle baie op 'n taktiele manier interaksie gee en stimulasie gee. So ek dink dit is belangrik om te dink, weet, hoe spandeer jy tyd met so 'n persoon wat nie meer kan praat nie? En dit is baie keer om baie naby te daar te hulle gunsteling musiek te speel of hulle vas te hou of wat dit ook al mag wees. Maar mense moet regtig weier dink as dan net hoe jy nog altyd gekommunikeer het of hoe jy nog altyd dinge gedoen het en nuwe maniere kry om dit te doen. Maureen sê hierso, ek is 'n versorger, lees baie op, maar ek leer elke dag iets nuuts oor hierdie siekte. Anton, ek sal in die toekoms definitief wil gesels spesifiek net oor versorgers, want in my kop is al onmiddellik, okay, nou het my pa dalk demensie en ek hou niks van my pa nie en ek is die enigste wat vir hom kan sorg. Jy weet, as jy daai tipe versorgers wat hierdeur moet gaan en hulle hou nie van die persoon nie. Want dit is ook sekerlik 'n realiteit. Absoluut. En dit is so moeilik, net soos dit vir iemand vir wie jy geweldig lief is en hierdie persoon raak moeilik met jou. Jy weet, hulle stoot jou weg. En jy het nog altyd hierdie wonderlike verhouding wat jy gehad het gekoester en nou verander dit. So dit is bitter bitter groot challenges vir versorgers en vir familie en vriende. Ek dink dit is miskien dan 'n onderwerp vir volgende week. Dan praat ons spesifiek net oor die versorging, die familie en ja, die progressie, hoe om hierdie progressie te kom. Ja. Absoluut. Baie dankie. Mense tyd het ons ingehaal. Dankie aan kliniese sielkundige Anton Bewer. Hy is by Oak Memory and Psychology in Stellenbosch. Ek het al sy besonderhede op die thread gesit. Dankie aan almal wat saamgekyk het, vrae gevra het, saamgesels het. Ons waardeer dit verskriklik baie. Ek wil net gaan vra. Kan so 'n pasiënt vergeet om te sluk? Ek dink later nee, maar ons moet nou baie mooi onderskei, Lise. Dis nie dat hulle vergeet om te sluk nie. Dit's dat die vermoë om te sluk verander. En ons sien dit ook natuurlik met mense met motor neuron disease byvoorbeeld. Krisis. Dat daardie vermoëns nie alleen om te paardighede soos om te sluk gaan met ander woorde met tyd agteruit. En ek dink die hartseer werklikheid is dat mense sterf van demensie. Dis nie dat hulle sterf van beroerte of hart. Dit demensie is ook 'n oorsaak van sterfte. Dis interessant. Ons moet na volgende week verder vat. Goed, tyd is ingehaal. Dankie mense. Dankie aan almal wat saamgesels het. Alles links. Ek sien hier is mense goeders opgesit. Ek waardeer verskriklik baie. Ek sien julle weer môre oggend 9:00. Julle moet almal 'n heerlike dag verder hê. En onthou, kyk mooi na jouself.